Geliefdes, ek wil julle baie verwelkom by ons hersien byeenkomsvenaand. Dit is my vreeslik lekker dat julle almal ingeskakel is. Ons is nou al 'n paar maande lank besig met 'n reeks wat ons in ons vorige byeenkomste eintlik klaar gemaak het wat gehandel het oor die laaste paar dae en groot gebeurtenisse van Jesus se lewe. So ons het geëindig met die hemelfaart en toe die uitstorting van die Heilige Gees in Handelinge 2. Hierdie Handelinge 2 hoofstuk is net 'n hoofstuk wat vir my al hoe meer dieper raak hoe meer ek dit begin lees en hoe meer ek dit lees hoe meer besef ek dat dit 'n hoofstuk is wat vir die wêreld nog toegesluit is. En dat die dat Christenskap as 'n geheel nie die skat agter Handelinge 2 en die uitstorting van die Heilige Gees heeltemal begryp nie. En hierdie is die bekuele plek waar ons onsself vanaand bevind is die uitvloeisel uit hierdie uitstorting van die gees uit waar die disippels vir die eerste keer gees vervuld en lewend word en dan die uitwerking daarvan om waarlik deur die gees van God gelei te word. So geliefdes, net om vir julle 'n bietjie in te kleer hoe hierdie reeks gaan lyk. Ehm um, dit sluit na nou my aan by ons vorige reeks. Maar ons gaan bietjie aanbeweeg met met die boek van Handelinge. Eh uh, so ons gaan kyk hoe ver kom ons. Dalk doen ons die hele boek, dalk doen ons net 'n paar hoofstukke. Ons sal sien hoe die Gees ons lei. Maar ons het spesifiek eintlik op ons hart om uh by Paulus uit te kom. So in hierdie skrifgedeeltes wat ons tans doen, in Handelinge sal jy sien dat dat Petrus as 'n karakter voorop gestel word en baie bespreek word. So Petrus is iemand wat ons eintlik in hierdie tyd uh hanteer. En dan in die seisoen wat kom uh soos wat Handelinge dan aangaan hier van Handelinge 9 af dan gaan ons Paulus begin hanteer. So ons gaan uh as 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 ons deur Handelinge beweeg het gaan ons kyk na Korintiërs en die boek van Romeine en dan vier van Paulus se korter boeke. Ehm uh, Galasiërs, Efesiërs, Filippense en Kolossense. So hierdie is 'n langtermyn doelwit en beplanning Uh, wat julle geweldig opgewonde met maak. Geliefdes, vanaand gaan ons, het ek vir julle huiswerk gegee om Handelinge 3 tot 7 te doen. Alhoewel ek dink dit is te veel, dit was nou maar net om vir julle 'n bietjie meer konteks te gee ehm um, oor wat ons in die volgende 2 weke sal doen. So ek dink ons gaan vanaand 10:00 10, in kyk na Handelinge 3 en 4 en ons gaan so begin met Handelinge 5. So ons gaan 10:00 10, in Handelinge 5 tot so in die middag doen. Ons sal sien hoe ver. Kom ons. Voordat ons begin met Handelinge 3 wil ek gou vir julle net 'n kort opsomming gee van waar ons onsself tans bevind. Die disippels het vir 3 jaar lank 'n spesifieke verhouding en intieme pad saam met Jesus gestap. Die disippels is gevader deur Jesus, is geleer deur Jesus. Jesus sterf en op die 3de dag staan hy uit die dood uit op en hy verskyn dan vir 40 dae aan sy disippels en Handelinge 1 word hy in die hemel opgevaar. En dan vind Handelinge 2 af 'n uh, plaas wat ons in ons vorige bijeenkoms bespreek het. En hoe meer ek Handelinge 2 lees, hoe meer besef ek dat die bloudruk en dit wat plaasvind in Handelinge 2, dink ek is dalk een van die belangrikste goed wat in die geskiedenis van die wêreld plaasgevind het en ook dan in die Bybel plaasgevind het. Handelinge 2 geliefdes is, is 'n gedeelte wat alles in ons teologie verander. Wat alles verander. Enhandelinge 2 is die disippels in 'n een spesifieke eenheid. Hulle staan bymekaar in die bokkamer in Jeruselem, maar dis meer as net dit. Hulle is een van verstand. Daar's 'n eenheid tussen hulle wat herstel het. En hierdie eenheid is 'n eenheid wat die skrif al van praat van Genesis 2 af, 'n een eenheid wat ons verloor het met mekaar. En hierdie disippels staan weer in eenheid met mekaar en in daardie oomblik is dit die Gees van God wat neerdaal en so 'n vuur geliefdes verdeel en op elkeen van hierdie disippels gaan sit. Dis 'n ongelooflike tasbare ehm um, leestof hierdie en ervaring, jy kan dit amper voel as ek dit lees dan kry ek hoendervleis daaroor. In hierdie oomlik waar die gees van God neerdaal en die disippels vul, moet jy nou verstaan, is dit nie net sommer iets wat gebeur hier nie. Wanneer Petrus hierdie ervaring dophou en hierdie wysheid kry by God oor wat presies hier plaasvind, dan sê Petrus in in Handelinge 2 hier teen die einde sê hy, hierdie wat hier voor ons afspeel is niks anders as iets waaroor Jool geprofeteer het nie. Hy sê hierdie is die groot en deerligtige dag van die Here wat eintlik maar 'n Ou Testamentiese begrip is vir die wederkoms. Hierdie wat hier plaasvind waar God ons met sy gees kom vul en vir ons almal 'n tong van vuur gegee het, is hoe Jesus vir ons in hierdie vertrek wat in eenheid is, terugkom vandag. En dit wat in Handelinge 2 gebeur is vir my en jou 'n blou druk geliefdes van hoe die wederkoms vir my en jou sal lyk. Dit is wat ons verwagting moet wees. Daar's iets bo natuurlik wat plaasvind wanneer die leede van sy liggaam in eenheid saam staan en op dieselfde manier dink. Ons word gees vervul. Hy kom terug vir ons en hy kom maak woning in jou. Hierdie is so 'n belangrike woord, nê, nee. die Gees van God wat weer in die mens kom woon. Dat dit dit is iets wat ons soveel noem wanneer ons daaroor praat, maar maar verstaan ek en jy wat die diepte is agter hierdie gedagte? Want vir die eerste keer is daar weer 'n ruimte oop. Die skeiding tussen God en die mens word weggeneem en die mens word weer lewend. Jy moet onthou hierdie 12 disippels wat wat voor die uitstorting van die Heilige Gees 'n pad saam met Jesus gestap het, was geestelik dood geweest. Selfs al het hulle Jesus as hulle verlosser aangeneem, hulle was geestelik dood geweest. Die lewe is eers in hulle ingeblaas in, in Handelinge 2 wanneer hy wat Jesus is en hulle teruggekom het deur die Heilige Gees. In hierdie oomblik van Handelinge 2 leer leer ek en jy vir die eerste keer in die Bybel hoe lyk like 'n lewende persoon? Hoe lyk like iemand wat lewend uit uit die dood uit opgestaan het? dis as kry hoendervleis as ek dink hier oor geliefdes want ek en jy het hierdie geweldige gevaar dat ons ons lewe lank 'n bepaalde godsdienstige verhouding met God kan hê maar steeds dood kan wees want dalk het die gees van God ons nog nie gevul nie en as mens kyk na die uitwerking van die gees van God wat verragtig in iemand begin woon dan lyk dit nie noodwendig soos wat my lewe lyk nie En nou geliefdes, voordat ons aangaan, is daar drie belangrike punte wat ek vir julle wil noem want ons gaan nou soos wat ons Handelinge 3 doen, gaan ons dit nou ontvou en julle moet die julle moet die drade kan optel. Die eerste baie belangrike ding wat in Handelinge 2 met die uitstorting van die Heilige Gees plaasvind, is dat dit 'n vuur op die hoofte van die disippels is. Dis 'n hierdie is 'n simbool vir ons wat nou al Daesende jare aan die gang is van die tyd van Eksodus af. Want waar die tabernakel of die tempel van God gestaan het, was daar altyd 'n vuur wat bo die tabernakel gehang het. So wanneer die disipels Gees vervul geraak het, geliefdes, moet jy verstaan, het hulle 'n vuurtjie op hulle hoof omdat Lukas vir my en jou hier probeer verduidelik dat hierdie is hoe die nuwe tempel van God lyk. Die tempel van God lyk nie meer soos 'n handgemaakte gebou nie of soos 'n tempel van Salemoen nie. Hy lyk nou soos 'n groepering mense wat in eenheid staan en een van verstandes en gees vervult is. Dis so 'n tempel lyk. En dis die blou druk wat ek en jy kry in Handelinge 2 en ons gaan nou sien hoe die ding uitspeel. Die tweede belangrike ding is ehm um, Is dit wat jy nou 'n paar keer gaan lees sodat ons nou vanaand verder gaan. Die uitstorting van die Heilige Gees, die hele Handelinge 2 vind plaas uit 'n plekheid waar 'n liggaam in eenheid van denke is. Belê jy moet dit dan jou een oor vasmaak. Die Gees van God kan nie onder ons kom woon as daar nie eenheid is nie. En die derde belangrike ding is dit wat ons vroeër aangeraak het. Wanneer die gees van God geliefdes in jou begin woon, dan verander dit iets prakties in jou dagtotdag lewe. En dit raak iets spesifiek in jou lewe aan en spreek iets aan oor jou besittings. En hierdie is dan spesifiek waarvan ek en jy lees wanneer Handelinge 2 eindig. Want die disippels word gees vervuld en die eerste ding, die eerste ander manier van dink wat in hulle gestalte vind die eerste ding wat hulle in hulle onmiddellike omstandighede verander is dit hulle anderster moet begin funksioneer oor wat hulle besit want dit word die een ding geliefdes wat vir jou 'n struikelblok word wat sal veroorsaak dat jy nie verder kan beweeg nie nou met daai 3 belangrike aspekte van handelinge 2 kan ons begin met handelinge 3 handelinge 3 vers 1 En Petrus en Johannes het saam na die tempel opgegaan op die uur van die gebed, die 9de uur. En daar is 'n sekere man aangedra wat wat van geboorte af krepeel was. Hy het hom elke dag neergesit by die tempelpoort van wat die skone genoem word om die almoes te vra van wat in die tempel ingaan. Toe hy sien dat Petrus En Johannes, die tempel wou binne gaan, het hy om 'n almoes gevra wat nou maar eintlik net 'n uh, term is, hy het vir geld gevra, né? Nee? En Petrus saam met Johannes het hom stipt in die oë gekyk en gesê: "Kyk na ons, maar Petrus sê: "Silwer en goud het ek nie, maar wat ek het, dit gee ek jou. In die naam van Jesus Christus die Nasareëner, staan op en loop." Toe gryp hy hom aan sy regterrand en rig hom op en onmiddellik het sy voete en sy enkels weer sterk geword en hy het opgespring en gestaan en rondgeloop en saam met hulle in die tempel ingegaan terwyl hy rondloop en spring en God prys. OK. So geliefdes, hierdie is en jy moet dit nou raak sien hè. Hierdie is waar die evangelie eintlik in die essensie van Johannes en Petrus en in essensie eintlik maar die res van die disipels ook, maar hulle twee as prototipes nou hoe hulle bediening begin, hoe hulle roepings begin. En dit begin by die plek waar 'n krepeelman genees word. So ek wil begin by by die eenvoudige voorhand liggende waarheid wat hierdie gedeelte vir ons eerste leer en dit is dat die krepelman het 'n totale ander verwagting van hoe God in sy lewe moet lyk as hoe God in sy lewe opdaag. Die krepelman het 'n verwagting dat dat God vir hom gaan geld gee of althans Petrus of Johannes gaan vir hom geld gee. Hy sal 'n tydelike vergoeding kry en dis eintlik so 'n aardige oomlik. Ek meen Petrus en Johannes staan stil en hulle kyk om diep in die oë en Hy kry nie geld nie, maar hy kry voete. Sy krepelelheid word word genees. Uh wat vir jou amper hierdie idee skep nê dat jou God God se se manier van voorsiening is nie altyd 'n tydelike ehm um, ding wat jou bevredig nie, maar iets wat oor die langtermyn jou moet kom uh, op 'n beter plek bring. Ek meen op 'n einde van die dag is hierdie man 'n bedelaar en kortte geld omdat hy teen teen een krepel is. So God voorsien nie op jou volgens jou verwagting jy kom hanteer die wortel van die probleem. Dit dink ek is die eerste baie belangrike gedagte. Saam met dit wanneer mens hierdie verhaaltjie lees waaraan dit my onmiddellik laat laat dink is 'n verhaal wat in Johannes 4 plaasvind. Nou, ek wil net gou vinnig herinner wat in Johannes 4 plaasvind. Jesus Jesus is by 'n put van Jakob sames aan met 'n Samaritaanse vrou. En hy vra vir haar vir 'n bietjie water en sy het 'n waterpotjie, noem ons Afrikaanse Bybel dit mooi. Sy het 'n waterpotjie wat sy in hierdie put van Jakob aflatsak en sy bring die put, ag die waterbak op en Jesus en sy het dan hierdie uh hierdie ongelooflike gesprek, nê. Nee. En onthou Jesus of Jode altans het nie hoe kommunikeer of gemeenskap gehad met samaritaanse mense nie so dit is 'n samaritaners nie is 'n uitsondering hierdie Jesus het aan die geoordeel nie en Jesus het sy dan hierdie gesprek oor die ware water van die lewe wat jy moet kan drink en wanneer jy van die water drink van wie hy is dan sal dit 'n fontein in jou word nê so dit is nou presies eintlik wat hier plaasvind Ons het 'n ons het 'n gevangeneskap baie keer waar ons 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 is mense wat leef vir die tydelike onmiddellike ervaring met God baie keer en wat oor 5 minute of môreoggend wanneer ons wakker word, is dit nie meer daar nie. Ons het 'n waterkan, waterpot verhouding met God waar ons die heeltyd na 'n plek toe moet gaan om water te gaan haal en God te ervaar. Dit is baie keer ons kerk of ons Bybelstudie of ons vaderskapsfigure in ons lewe ons moet heeltyd gaan vis koop ons kan nie vis vang nie Jesus geliefdes het nog nie in ons woning gemaak nie hy is nog nie die fontein wat jou versadig nie so jy's nog aan 'n ou bedeling van kerk wees wil ek dit noem en dit is presies wat hier plaasvind is dat dat God op 'n bonatuurlike manier nie die krepelman kom kom red uit sy onmiddellike noodnoodwendig nie maar vir hom 'n vermoë gee om weg te breek van dit wat hom eintlik gevange hou nê sodat hy kan loop en kan nuwe voete ontvang so dit dink ek is 'n is 'n sleutelwaarheid vir my en jou um God werk nie met die tydelike nie en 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 saam met dit moet ek en jy 'n nuwe verwagting begin kry van hoe God se voorsiening in ons lewe lyk. Dit lyk nie noodwendig soos geld altyd nie. Dit lyk baie keer soos voete. Dit lyk soos voete wat genees. Uh voete wat weer kan stap. Nou geliefdes, hier is 'n ongelooflike waarheid wat ek vanoggend besef het. En ons het vanoggend tersien by die huis gegaan en een van die vrouens wat teenwoordig was het eintlik hierdie ding gesê en man het dit nie my lewe vanoggend verander nie. Wat is fout met hierdie krepelman, nê? Nee? Die krepelman krepel in essensie beteken wanneer jou voete nie kan loop nie. Daar's fout met sy voete, nê? Nee? En die afgelope paar maande het ons so baie gepraat oor voete. Ek ben net 'n lering gegee aan die einde van uh van laas jaar oor om kaalvoet te kan stap, jou kaalvoet verhouding met God, nê, nee, vir die van julle wat dit kan onthou. Hierdie man sit en hy is krepeel, hy het nie voete nie. Hy het nie voete nie. Krepeel in die oorspronklike Grieks beteken to be deprived of feet. Jy het nie voete wat die evangelie kan bring nie. Nou hoor 'n bietjie hierdie fascinating waarheid. 'n Plane met gou julle sitplek gordel vasmaak. Hoekom is hierdie man krepeel? Hy skrepel omdat hy van geboorte af krepeel was, maar daar's 'n groter waarheid vir my vir my en jou wat ons nie hier nou moet mis nie. Waar sit hy? Hy sit by die by die skone poort van Salemoes se tempel, né? Hy sit by 'n poort, iets wat nou geboorte moet gee, maar ook dalk iets wat nie geboorte gee nie iets wat ingesluit word, iets wat gevanghou. En hy sit spesifiek by Salemo se tempel wat vir ons dwarsteer die skrif die simbool word van 'n Ou-testamentiese bediening, 'n ou manier van God dien. 'n Handgemaakte tempel, 'n mensgemaakte tempel waarheen jy gaan om God te vind. Nou wat fascinating is, is dat God nou net 'n hoofstuk voor dit wat kom aanspreek het en kom verander het die tempels van God. In Handelinge 2 geliefdes wanneer die Gees van God hulle kom vul word hulle gesien hier as 12 nuwe volwaardige tempels. Handelinge 2 is die hoofstuk waar God waargtig sê die ou bedeling van kerk wees het verval en het verander. Kerkwees lyk nou soos die plek waar ons as 'n liggaam in eenheid kom soos wat Paulus maar sê in 1 Korintiërs 3 jy wat met die gees gevul is is 'n tempel van God nou kom ons hier aan in Handelinge Handelinge 3 en daar's 'n krepelman wat by die tempel van Salemo by die ou bedeling van bediening sit en hy het nie voete nie sy voete is gestremd hy kan nie loop nie Jy sien geliefdes, hierdie is 'n man, wil ek dit sê, wat vasgevang is in 'n Ou-testamentiese manier van hoe jy God dien. Met hoe God gedien was in die Ou-testament in 'n vorige verbond. But the times have changed. En dit wat Petrus en Johannes hierkom doen, né, nee, is om hom te bekragtig en vir hom voete te kan gee om op te kan staan en weg te kom van die skone poort af. Jesus, dis mooi. Om weg te kan kom en deel te kan raak van 'n nuwe bedeling. Handelinge 3 en 4 het hierdie baie duidelike oorlog wat jy nie moet mis nie. 'n Oorlog tussen die die godsdiensdige ou bedeling van hoe jy God moet dien en hoe jou verhouding met God moet lyk teenoor dit wat Jesus gebring het. En hoe tempels van God nou lyk en hoe jy verhouding moet hê met God en hoe wat is die kwalifiserende faktore wat jy moet hê om van God te kan praat of ander te kan leer of die evangelie uit te kan bring? Daar's 'n oorlog hier in hoe Hoe die priesterordes lyk kan jy eintlik maar sê. Hoe die tempels van God lyk. Hoe die tempels van God lyk. Nou nou hoor net gou hoe mooi is hierdie hele. Uh die spesifieke ehm um, poort waar hierdie krepelman nou sit word genoem die skone poort van Salomo se tempel of in Engels ehm um, it's the I word genoem the the beautiful gates of Solomon's tempel, né? Maar wat dan se so interessante is, is hierdie woord beautiful of skone kom 'n paar keer in die Nuwe Testament voor en hy kom amper al die kere in, in Handelinge voor en dan kom hy een keer voor in Romeine 10 vers 5, nê? Nee, wat sê, hoe lieflik, hoor net gou hoe bekueur is hierdie waarheid. Hoe lieflik is die voete van die wat die evangelie van vrede verkondig. How lieflik, how beautiful is the feet of them that preach the gospel of peace. Die spesifieke ding geliefdes wat hier in die krepelman se lewe getransformeer word, is dat hy voete kry om die evangelie te kan verkondig. Voete speel vir ons hierdie ongelooflike rol in die skrif. Dit is jou vermoë om 'n intieme pad saam met God te kan stap. Uh, so julle kan gerus weer 'n bietjie daai lering luister as julle dit nog nie geluister het nie van om kaalvoet saam God te stap. Maar voete jy kom net dars deur die, die Ou Testament agter dat dat soos die soos die Israeliete wanneer hulle deur die Jordaan gaan sê God vir hulle spesifiek hulle moet kaalvoet deur die Jordaan gaan want wanneer jou voete aan die water sal raak, sal die Jordaan vir jou oopgaan. Jy moet kaalvoet vanuit die woestyn beweeg na die belofte toe ek kan naby 80 dollars sê, maar die voete word herstel en dit is die eerste ding dan wat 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 Petrus en Johannes dan kom doen in hulle roeping is nie noodwendig dit wat die wêreld verwag rondom finansies of geld nie. Maar om mense 'n nuwe pad te kan laat stap. 'n Nuwe pad kan te laat stap. OK. Kom ons gaan gou 'n bietjie aan. En die hele volk het gesien Hoe hy daar loop en God prys en hulle het hom erken dat dit hy was wat by die skone poort van die tempel gesit het om te bedel en hulle is vervul met verwondering en verbasing oor dit wat met hom gebeur het. En toe die krepelman wat genees was aan Petrus en Johannes vashou, het die hele volk uitermate verbaas na hulle gehardloop in die pilaar, pilaargang van Salemo wat die pilaargang van Salemo sin genoem word. Ek wil net gou vinnig daarop hou. Ek het nou net voor vanaand begin toe lees ek nou weer die gedeeltes deur. En weet julle wat was vir my nou net voor hierand liggend en wat vir my nou ek het dit net nooit, nog nooit raak sien immer. Maar, maar dit het vir my nou so duidelik geword. Wat jy moet nou raak sien hier is dat daar twee verskillende bedelings is wat aan die gang is hier. Ek wil dit amper noem 'n ou bedeling van kerk hou wat oorlog voer teen 'n nuwe tipe bruidskap, 'n nuwe tipe menswees wat God in ons wil laat gestalte vind. En wat hierdie krepelman doen nadat hy hierdie ervaring met God het, is om vir Petrus aan te hang, om vir Petrus aan te hang. En hy hou hom vas, nê, nee, die oorspronklike Grieks sê mooi, hy eklings twem. En as jy kyk dan wat plaasvind hier Wanneer almal dit sien dan stroom hulle na Petrus en Paulus toe wat nou in hierdie tempel staan en die pilaargang staan en dan is Petrus se outomatiese reaksie daarop om hulle weg te kry van mense hande af om vir hulle te verduidelik dat dit wat hierdie wat hier plaasvind niks met ons te doen het nie. Dit was nie ons wat die genesing laat plaasvind het nie, maar Jesus wat eweskliik in ons woon, né? Nee? En toe ek nou van vanmiddag hierdie gedeelte lees hoe die die krepelman nadat hy hierdie wonderwerk van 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 Petrus ervaar het en hy genees is, how he clings to to Pieter. Laat dit my so dink aan hierdie ou bedeling van kerk wees wil ek dit noem. En ek sê kerk wees due to the lack of a better word. Maar ek dink ons almal weet wat dit beteken, hè, waarna mens verwys. Maar die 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 geruf, ag die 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 kerk se struktuur regoor die wêreld is om 'n persoon op te rig waaraan jy vashou en wat jy volg en waarna jy luister en lateraan word die persoon jou god. Dit is presies wat hier besig is om te gebeur. Almal sien hierdie wonderwerk en stroom na die mense toe, maar dit het niks met hulle werklik te doen nie. Dit het niks met hulle te doen nie. Dit is hoekom Petrus dan hierdie hierdie duidelike antwoord stel vir hulle. Hy sê: "Israeliete, waarom is julle hieroor verwonderd of waarom kyk julle na ons asof ons deur ons eie krag of Godsvrug hierdie bewerk het dat hy weer kan loop?" Die God van Abraham, Isak en Jakob, die God van ons Vaders het sy kind Jesus verheerlik, hom wat jy geleë oorgelewer het voor Pilatus. En jy het die heilige en regverdige verloon en gevra dat 'n moordenaar aan jou geskenk sou word. En die leidsman tot die lewe het julle gedood. God het hom uit die dode opgewek waarvan ons hier getuies is. So ek wil net gehou ek ek wou net dit vanaand genoem het is is dit is vir my 'n sleutel wat jy nie nou hier moet mis nie is ehm um, die manier hoe hoe ons baie keer in ons bediening 'n God kan maak van mense en dit is iets wat reg deur die bank plaasvind. Dit is wat hier besig is om te gebeur en wat wat Petrus vir mense probeer duidelik stel. Hierdie bedeling, hierdie nuwe tempel is nie 'n plek waar jy iemand aanhang nie of varie aan iemand vashou nie. Dis 'n plek waar jy man vir man op Sion gebore word. Dis so skrikwekkende woord eintlik hierdie. Hulle sê of Petrus sê, "Julle het die leidsman tot die lewe het julle gedood, die leidsman tot die lewe." Wat 'n naam. Die King James-weergawe sê the prince of life. Van die ander vertalings sê the author of life. Julle het gedink julle stap 'n spesifieke weg van geregtigheid, maar dit wat julle gedoen het is dat julle die lewe uit hulle uitgehaal het. Word 'n bietjie wat gebeur verder. En deur die geloof in sy naam het sy naam hierdie man wat julle sien en ken sterk gemaak en die geloof wat deur hom is, het hom hierdie volkomme gesondheid gegee en die teenwoordigheid van julle almal want sien Petrus selfsel het hulle hierdie uit onwetendheid uitgedoen. Hulle het nie geweet hy is die Messias nie. Ehm um, moes dit plaasgevind het. God het dit so beskik sodat die woord van die profete vervul kan word. En dan gebeur hierdie ding, nê. Handelinge 3 vers 19. Dan dan maak Petrus hierdie openlike uitnodiging tot die skrifgeleerdes en die Jode en die raad almal wat hom gekruisig het. Kom dan tot inkeer en bekeer julle sodat julle sondes uitgewis kan word en die tye van verkwiking van die aangesig van die Here mag kom. En hy hom mag stuur wat voor aan julle verkondig is, naamlik Jesus Christus. O oh man, hier is 'n aardige skrif. Petrus sê ek wil hê julle moet by 'n plek kom van inkeer want dis nie te laat nie dis nooit te laat nie kom tot 'n plek van bekering stap 'n nuwe weg en dan sal God vir Jesus vir julle ook stuur jy moet dit nie mis nie hierdie is 'n sleutel sodat God hom mag stuur wat vooraf aan julle verkondig is die engel sê mooi in he shall send Jesus Christ which before was preached unto you Jy sien wanneer laas het Jesus teruggekom. Jesus het 'n hoofstuk terug teruggekom vir sy disippels toe hulle by 'n plek van ware bekering en eenheid gekom het. En Petrus kom hier by 'n plek waar hy dieselfde uitnodiging maak en sê as dit as julle jelesself daar kan kry en waar julle in julle harte werklik tot bekering kom dan sal God vir Jesus vir julle ook stuur. Jesus word dus op verskillende tye vir verskillende mense gestuur geliefdes. Dis 'n ongelooflike beeld hierdie. En soos wat jy nou die gedeelte lees, sien jy wat hier gebeur. Paulus praat dan verder en hy sê: Hom wat die hemele moet ontvang tot op die tye van die wederoprigting van alle dinge waarvan Gods van ouds af gespreek het deur die mond van al sy heilige profete. Petrus sê hierdie wat hier plaasvind wanneer jy tot bekering kom en die gees jou weer vul, noem my mooi, dit is die dag waarvan die profete nog altyd gespreek het, die wederoprigting van alle dinge. The restitution of all things. Jy sien geliefdes, en dit is my so vir my so 'n nuwe sleutel vir my en jou. Dat wanneer die skrif praat van Die wederkoms van Jesus is dit nooit enkel fout nie, maar meervoud fout. Dis baie wederkomste. Dit is want hy kom op verskillende tye vir verskillende mense terug. En Handelinge 4 en dit wat plaasvind in Handelinge 4 is dan die mooiste getuienis van hoe dit afspeel. Wanneer wanneer hy terugkom in jou en in jou vaardig word en in jou en en jy weer gees vervuld word geliefdes dan is daar 'n wederoprigting van alle dinge wat in jou plaasvind in jou Handelinge 4 Intowerwyl hulle besig was om met die volk te spreek het die priesters en die hoofman van die tempel van die Sadduseërs op hulle afgekom en baie ontevrede dat hulle die volk leer en in die en en in Jesus die opstanding uit die dode verkondig en hulle het die hande aan hulle geslaan en hulle in die gevangenis gesit tot die volgende more toe want dit was al aand en baie van die wat die woord gehoor het het geglo en die getal van die manne was omtrent 5000 mense. En die volgende dag toe hulle owerstes en ouderlinge en skrifgeleerdes in Jeruselem bymekaar kom was daar ook Anas en die hoëpriester Caiaphas en Johannes en Alexander sy seuns en hulle wat van die hoëpriester familie was. So Petrus en Johannes is besig om hierdie evangelie op 'n op 'n nasionale vlak te bevorder en te groei. Hulle is besig om ware getuies van Jesus te word. En hulle het hierdie bediening nou laat groei tot om omtrent 5000 mense sê die skrif. En uit die aard van die saak is dit 'n geweldige groot probleem vir 'n vorige tipe bediening, né? Nee? 'n Bediening waarvan iemand so Salemo vir ons in die skrif 'n vader is en dit is vir hulle 'n dreigement. En wat nou so mooi is is dat hierdie groepering godsdiendig is wat die skrif noem Anas en die hoëpriester Skajafas en sy seuns en die skrifgeleerdes. Hierdie hele groepering geliefdes, moet jy nou raak sien is geweldige geletterde mense, nê? Nee? Hierdie is nie enige iemand nie. Die die hoëpriester is is op rang die hoogste in die Um uh, jy weet in die in die geestelike rang, niemand kom naby aan hom nie, niemand bevraagteken hom nie. Hy is die een waar aan jy vashou, waarna jy opkyk. Hy is jou God eintlik maar in essensie. En hierdie groepering wat hier bymekaar kom en wat moet besluit oor wat plaas, wat moet nou plaasvind met met Petrus en Johannes is is 'n groepering mense wat grootgeword het op die Joodse geskrifte. Hulle ken die Bybel uit hul kop uit. Hierdie is professionele Joodse leraars. Dis leraars, geskoolede leraars. En hulle kom bymekaar en dan vind die volgende ding plaas. Hulle praat met Johannes en met Petrus en hulle sê: "Deur watter mag en deur watter naam het jy hierdie wonderwerke verrig?" Daarop sê Petrus: "Vervul met die Heilige Gees." Wat jy net moet raak sien hier is die onderskeid wat die skrif maak hier of wat Lukas die skrywer nou vir ons maak hier om klem te lê op die feit dat Petrus vervullis met die Heilige Gees wat duidelik dan die indruk skep vir jou dat die hoëpriesters en die skrifgeleerdes en die professionele leraars nie noodwendig die gees van God in hulle het nie Petrus en Johannes staan hierop en hulle praat hier geliefdes op 'n manier wat jou verander en wat jy aan jou hart kom raak, hulle praat met autoriteit en vrymoedigheid. En hierdie groepering godsdiendiges, luister na dit en dit it changes them for a moment. Laat assemoe. En toe hulle die vrymoedigheid van Petrus en Johannes sien en verstaan dat hulle ongeleerde en eenvoudige manne was, was hulle verwonderd en het hulle as metgeselle van Jesus erken. Hulle luister na hoe hierdie twee praat in selfvertroue en in geloof en wie Jesus in hulle is. En alhoewel hulle ongeletterd was en eenvoudige manne was, was hulle spraak genoeg om te herken dat hierdie manne saam met Jesus gestap het. Dis 'n mooi gedagte dat uh dit al herkenbaar was op grond van hulle eenvoudige woorde wat so uit vrymoedigheid gespreek was en wat soveel krag dra. Nou, geliefdes, ek ek dink mense moet dit nou raak sien, hier's 'n hier's 'n duidelike teologiese oorlog, wil ek dit noem, 'n oorlog tussen verskillende tempels wat aan die gang is hier van hoe bediening werklik lyk. Wanneer jy kyk na die bediening waarvan eh uh, die hoofpriester Kaifas die hoof is van 'n Ou-testamentiese bediening van van die drie dimensies wat ons nou al in diepte bestudeer het in die tyd van Eksodus. Is daar 'n hiërargie vir bonde aan geloof? Dit is nie net enige persoon wat tot God kan nader nie. Dit is die hoë priester geliefdes wat een keer 'n jaar in die allerheiligste vertrek kan inkom. 'n Hoëpriester is nie net iemand wat so gebore word nie. Hy moet in 'n spesifieke stam wees. Hy moet in die saadlyn van Aaron wees. Hy moet deur 'n geweldige skool gaan. Hy moet geskool word daarin. Hy moet die skrifte uit sy kop uitken. Dis 'n daar's 'n verantwoordelikheid en 'n werk daaraan verbonde. Jy weet, jy kan eintlik maar sê in vandag se taal, 'n hoëpriester het baie papiere en baie 'n uh, geletterdheid nodig as jy hom uit 'n Ou Testamentiese bril moet oordeel. En dit is so mooi eintlik dat dat 'n nuwe verbond aanbreek en Jesus nie noodwendig, ek meen Jesus het die skrif baie baie goed geken as jy kyk na die evangelies en hoe hy praat van die profetiese boeke veral. Hy die profetiese boeke uit sy kop uitgekken. En hy kon wonderlike teologiese uh gesprekke hê met skrifgeleerdes wat studente was van die Bybel. Maar ehm um, maar jy weet Jesus is nie 'n skrifgeleerde in die essensie wat ehm um, wat deur die skool gegaan het of die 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 ehm um, die Bybelskole gegaan het waarvan baie van hierdie skrifgeleerdes uh, moes moes deel wees nie. En wat ook mooi is is wanneer hy sy disipels nooi om die voorlopers te wees van hierdie bediening van hom hierdie evangelie van hom dan kry hy ook visser manne. Hy kry nie ouens wat wat baie goed kan praat of wat hierdie gestalte het in die wêreld nie. Hy kry nie ouens wat die Bybel uit hulle kop uit ken nie. Hy kry ouens eenvoudig ouens wat bloot visvang en hy rig hulle op en hy maak hulle die prototiipes van hoe iemand lyk like wat hierdie evangelie vorentoe kan vat. Nou geliefdes, ek wil hê jy moet verstaan vandag dat dit vir my en jou 'n deur oopmaak tot 'n nuwe bediening toe. Want ek en jy sou nie God kon betree het as ons in 'n Ou-testamentiese bedeling geleef het nie. Ek en jy sou die hoëpriester gedien het wat tot God kon genadeer het. Maar nou is ek en jy in 'n nuwe bedeling waar dit nie gaan oor wat ons doen nie, maar wie ons is en wie hy in ons is en of hoe goed ek praat nie, maar meer oor my bereidwilligheid om te praat. Ou man, en dit moet jou so troos want dit gaan eweslik nie oor 'n rangorde nie of om jouself by die leer op te laat klim om by God uit te kom daarbo en jy daar's nie, nie 'n hiërargie van posisies nie. Ehm um, en dis 'n troos man. Dit dis dis iets wat my dis iets wat my wil laat opstaan in die oggend en God dien. Want dit beteken eintlik dat ek genoeg is en dat ek nie na jou hoef te kyk of dit ek en jy in kompetisie is of dat my roeping soos jou roeping moet lyk of dat jy dalk goed praat en ek sukkel om te praat of dat jy die Bybel baie goed ken en ek sukkel om die Bybel te leer ken God soek juist die sagmoediges of die skrif noem dit ook soms tydsmaaisus in hierdie gedeelte die eenvoudigiges die eenvoudiges van hart Ek persoonlik gou 'n storie vertel 'n paar aan uh, die einde van 2019 2020 nee 2019 nee, nee, net voor die lockdown trou ek mense. Ek <laughs> nou, die van julle wat my ken, ek het nie papiere nie. Ek het nie 'n teologiese graad of 'n graad in teologie wat ek nou jare voor geswat het om uh die Bybel te kan lees of om Hebreeus en Grieks nou te kan ontleed of al daai fancy goed nê. Ek is geleer uh, deur deur vaderfigure om um om God te dien en om God te ken en om God te soek. Dis net my dis my papiere, né? Nee. Ek is soos uh, wat die skrif praat van Petrus 'n ongeleerde, eenvoudige man. Maar in hierdie geval, maar nou is ek by 'n uh, troue en die die kappel wat trou se paal is um geweldig godsdiensdag en hulle is nou, jy kan eintlik maar reg sê deel van hierdie ou verbond of ou bedeling van die bediening moet lyk, né? Nee uh hoog op in die kerkstruktuur kan jy sê. En ek is besig om voor die tyd my lering voor te berei. <laughs> Kyk, maar ek moes geweet het hier's moeilikheid wat kom. Maar nou is ek besig om my lering voor te berei en uh die oom Kom Constanze so by my en hy sê nee, hy wil sommer net hoor. Uh, uh of hy sê, jy weet, hy hoor dat ek die dominee is wat vanaand gaan praat. Toe sê ek, ja, ek is die een wat praat. Ek sou nie sê ek se dominee nie, maar ek is 'n ek se leraar, né? en hy sê vir my uh so jongseën vertel my waar het jy geswat? Nou kyk dis 'n nagmiddy. Vir die van julle wat my ken, dis 'n nagmiddy as iemand dit vir my vra. Um en ek het nou wel 'n antwoord vir hierdie vraag ontwikkel. Maar jy jy is altyd in 'n moeilike posisie. Um as iemand dit vir jou vra en ek sê hoe vir hom, ek het nie ek het nie geswat nie. Jy weet. Uh kom sit my kaarte op die tafel. Ek het nie geswat nie en hy hy draai so om en jy kan net sien daar's hierdie absolute disgust in sy gesig. En hy sê, "Maar is enigiets wat vandag dan plaasvind enigstens geldig?" En ek het daai dag gesit en ek het gedink, "Oh Lord." Toe sê ek vir hom, "Die enigste ding wat ek toe nou onmiddellik aan dink is ek sê vir, uh, dit vir hom, uh dis seker nie geldig nie, maar um Gelukkig het Jesus soveel jaar lank geswat, né, nee, sodat dit wat hy gebring het geldig kan wees. Tu tu sy gesprek klaar, jy weet. So ek voel my ja, gelukkig het Jesus ook 'n bietjie geswat en 'n uh, graad in teologie gekry. Anders sou alles wat hy gesê het ook nie geldig nie. Die sleg mense is mense troue so begin. Daai ooms sit met sulke groot oë reg voor in die ehm um, reg voor in die kerk om net nou te hoor wat se wat wat jy nou gaan kwytraak. Maar alagrapies op 'n stokkie, ek dink dit is so 'n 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 bemoedigende woord om te weet dat die voorlopers wat Jesus kies vir sy eeuangelie, ehm um, ouens is wat dit nie noodwendig perfek doen nie. En geliefdes, hierdie moet vir my en jou bemoedig op bo 'n bonatuurlike vlak om jou hele roeping te elevate en op te roep. Ons is so sy so verkeer baie keer wat ons nie iets bring nie omdat ons dink dit is nie goed genoeg nie of dat ons dink ons is nie goed genoeg om dit te kan bring nie so ons so ons los dit. En dit is presies dit wat hierdie gedeelte vir ons uh, leer. Daar's 'n vrymoedigheid. 'n Vrymoedigheid en Esther het dit vroeër gesê, dis 'n dapperheid. Uh it's a courage. Dis a, it's a boldness wat ek en jy moet ontwikkel om dit wat aan ons uitgedeel is om dit vrylik te kan breek vir almal om ons en waar ons moet kan begin getuig van ehm um, van van die evangelie waarvan ek en jy deel is en selfs al klink dit vir ons baie keer so simpel moet jy dit doen moet jy dit doen dit is die dit is die ding wat wat mense verander kliptes so hierdie men, hierdie groepering godsdiensdags geskom bymekaar en hulle bespreek dan wat moet plaasvind met Johannes en Petrus wat nou hierdie oproer in die uh, in die stad begin het en hulle besluit dan om hulle te vonnis en eintlik maar vir hulle te sê om nie die naam van Jesus te gebruik nie, né? Nee? Uh jy mag nie rondgaan en hierdie evangelie predik nie. En dan sê Petrus hierdie woorde wat my so in die hart raak. Hy sê dit is vir ons onmoontlik om nie te spreek oor wat ons gesien en wat ons gehoor het nie. Hier is nie iets wat ons kan doen nie. Ons sal dit wat ons ervaar het, ons sal 'n getuie wees daarvan. En nadat hulle nog dreigemente bygevoeg het, aangesien hulle geen rede kon vind om hulle te straf nie, het hulle terwille van die volk hulle losgelaat, want almal het God verheerlik oor wat gebeur het. Dan koms hierdie perkuleer sleutel want die man aan wie hierdie teken van genesing plaasgevind het was meer as 40 jaar oud. Nou geliefdes, ek wil hê jy moet nou hoor iets soos dit wat Lukas nou vir jou so duidelik stipuleer. Hierdie man wat genees was met wie die wonderwerk plaasgevind het is meer as 40 jaar oud. Hoekom sal hy juist nou sy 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 um ouderdom noem van al die verskillende karakters hier word die krepelman wiese voete genees was sy ouderdom vir ons uitgelig want duidelik is die getal 40 uit 'n geskiedkundige bril uit vir joue sleutel oor wat hier besig is om te gebeur jy sien die getal 40 het ons nou al baie oor gepraat hierdie hierdie krepelman wat weer voete kry om die evangelie te kan verkondig wat deel raak van 'n nuwe tipe tempel of kerk wees en wat ons snap het uit die godsdienstige konflik wat Salemo tot 'n groot maat geskep het. Dit is jou 40. Dit is om uh om deur die woestyn te beweeg en die belofte te kan betree. Dit is om deur die Jordaan te kan trek, né? Hierdie getal 40 is en en in 'n tyd van ehm um, nou ag prominent. Dit is die tydperk wat dit duidelik vir jou word of dat of jy kan sê eintlik vir hierdie krepelman wat weer kan loop, het die vloed geëindig. En daar's 'n nuwe aarde wat vir hom tot beskikking is. Dit is die tyd wanneer die versoeking vir Jesus geëindig het en sy evangelie kan begin het. So kan jy nou hierdie getal 40 net deur die skrif vat en dit dan vergelyk met die krepelman wat voete ontvang het. Voete om in die evangelie te kan stap. OK. My geliefdes, nadat hulle losgelaat was, het hierdie disipels dan na hulle eie mense toe gegaan en alles wat die owerpriesters en die ouderlinge aan hulle gesê het, gaan vertel. En dan hoor net gou die uitwerking hiervan né? Nee, hulle getuig nou van die werke van God. En toe hierdie groepering mense en onthou, hier is nou 'n hele ander groepering mense, die disippels se eie mense, toe hulle dit hoor, het hulle eendragtig die stem tot God verhef. Hier's 'n nuwe groepering wat ewe skielik in eenheid staan. They are one of accord. Hulle is in wenaakord, hulle is een van verstand hierdie groepering mense en hulle almal verhef hulle stem saam en verheerlik God vir hierdie dade wat hy verrig het. Onmiddellik moet dit by jou moet dit jou na 'n plek toe bring waar jy besef wanneer daar eenheid is geliefdes, is, is daar iets wat daaruit vloei. Wat gebeur wanneer daar eenheid is tussen sy lede? Dit wat in Handelinge 2 gebeur. Kom ons kyk wat wat vind plaas. Hulle het hulle stem verhef en gesê: "Here, U is die God wat die hemel en die aarde gemaak het en die see en alles wat daarin is, wat deur die mond van U knegt Dawid gespreek het. Waarom het die nasies gewoed en die volke nietige afgode bedink? Die konings van die aarde het saamgestaan en die owerstes het saamvergader teen die Here en teen sy gesalfde." En dan praat hy nou van Herodes en Pontius Pilatus wat onwetend Jesus gekruisig het, maar God het dit eintlik so bepaal. En dan gebeur hierdie ding. Terwyl hierdie groepering mense in eenheid is, is die plek geskit waar hulle saam was en hulle is almal vervul met die Heilige Gees. Jessie man. Hulle is vervul met die Heilige Gees en het die woord van God met vrymoedigheid gespreek. Geliefdes, wanneer jy iets soos hierdie lees, moet jy verstaan is dit 'n herhaling van dit wat nou net gebeur het in Handelinge 2. So in Handelinge 2 is daar eenheid in die geloof. Daar's eenheid van verstand tussen die disippels in God die sens en hy gee sy seun Jesus en hy word onderverdeel en almal ontvang die Heilige Gees in hierdie oomblik. Hierdie uitnodiging, hierdie blou druk word vir die julle ons het net, net daarop gepraat in Handelinge 3. Hierdie uitnodiging word gegee vir die groepering Godsdienstiges. Petrus sê vir hulle: "As julle tot inkeer kom en in eenheid staan, sal God Jesus na julle toestuur." Maar hulle kom nie tot eenheid nie en hulle kom nie tot inkeer nie. Hulle stap hulle ou weg van 'n verhard hart. Dan gaan die disippels na hulle eie mense toe en die die getuienis van wat Petrus en Johannes bring verander hierdie groepering mense totaal en hulle is in eenheid. En wat gebeur as jy in eenheid is? Jesus kom terug. En geliefdes, hier lees ek en jy van 'n totale ander groepering mense, 'n totale ander groepering mense in die tuisdorp van die disippels wat weer 'n wederkoms van Jesus deur gaan en hulle word gees vervul. In God descends upon them. Yes. En Jesus word onderverdeel in hulle in. Dis amper asof Handelinge 2 weer plaasvind hier. En dit bring jy hier by hierdie eienaardige plek uit wat jy nou moet net waardeer. In handelinge 2 Wanneer die disipels, die 12 disipels Gees vervuld geraak het, Hy het dit 'n spesifieke uitwerking op hulle gehad in terme van hulle fisiese lewens. Hulle het hulle finansies begin herbedink, hulle het hulle besittings begin herbedink. Hulle het alles verkoop wat hulle gehad het in Handelinge 2 en dit verdeel sodat almal genoeg kan hê. Ek wil amper so ver gaan om te sê dat wanneer die disipels in Handelinge 2 Gees vervuld geraak het, het die waarde van besittings vir hulle verminder. Dieselfde ding vind plaas geliefdes in Handelinge 4 teen die einde van Handelinge 4 en hierdie groepering mense raak gees vervuld. Wat is die outomatiese onmiddellike ding wat in hulle almal se harte plaasvind? Wat sal dit wees? Handelinge 4:32 In die menigte van die wat daar gelowe geraak het, was een van hart en siel, en nie een van hulle het gesê dat iets van sy besittings sy eie was nie. Maar hulle het alles in gemeenskap besit. Hulle het dit gesamentlik gehad. Giefdes hierdie met jou in die vrees van die Here laat staan. Hier's 'n duidelike patroon wat God vir my in jou wys en met groot krag het die apostels getuienis gegee van die opstanding van die Here Jesus en en groot genade was oor hulle almal want niemand onder hulle het 'n behoefte gehad nie want almal wat besitters van gronde of huise was het dit verkoop en die prys prys van wat verkoop is gebring en aan die voete van die apostels neerge lê en aan elkeen is uitgedeel volgens wat hy nodig gehad het en Josef wie se bynaam onder die apostels Barnabas was wat as dit vertaal word wat beteken vertroosting helefiet uit die geboorte ciprus het ook 'n stuk grond gehad en dit verkoop en die geld gebring en aan die voete van die apostels neergelê. En Handelinge 4 eindig op hierdie noot waar die disippels 'n nuwe groepering mense bring tot we ware wedergeboorte en geesvervulling en die patroon hou aan en die eerste ding geliefdes wat jy moet raak sien hier is dat God iets kom aanspreek in hoe hulle dink oor besittings. En ek dink hierdie besittings het 'n paar sye. So ek dink ma moet dalk gou ma se perspektief op hierdie besittings gou gee. Ek weet my skoonma het 'n het 'n wonderlike uh openbaring gekry oor hierdie besittings en dan gaan ek myne dalk so teen die einde gee soos wat ons hier aan tot die einde bring. Ja, ek sit dit op die tafel neer en dan moet elkeen dit gaan ondersoek. Maar hier's vir my net te veel ooreenkomste. As ons kyk in Genesis 3:23 dan sê dit toestuur die Here God ontweg uit die tuin van Eden om die grond te bewerk waaruit hy geneem was. Dan nou, hierdie grond sê dan husband man Adama en as jy hom verder opbreek dan sê dit Adam to show blood in his face flush or turn rosy OK. Um so as mense nou kyk na hierdie grond as jy want jy is uit die grond geneem en jy kyk nou na hierdie gedeelte waar um hierdie um 'n man sy grond verkoop. Josus en Josus wie se bynaam onder die apostels Barnabas was, wat as dit vertaal word beteken seun van vertroosting. 'n Lewiet. Nou weet ons die Lewiete het nie grond besit nie. Hulle um in die Ou Testament. Hulle het mos nou die tiendes gekry. Maar is nie toegelaat om grond te besit nie. So hier hier sês dit baie oor eienkomste um tussen jou wat grond is en die betekenis daarvan as mense nou dink die eerste ou wat sy grond verkoop het was helefiet maar die grond wat hy eintlik besit het was my en jou as het, ek wil amper sê 10de aandeel um want dit is waarvan die helefiet geleef het of waarmee hy hom gehou is wil ek eintlik sê So, ehm um, daar's vir my so baie ooreenkomste hier rondom grond en dit dit wie jy is. Ek wil nie dit ons nou tot mekaar nie. So 'n geluiflike woord. En die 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 die, die lyn wat mense net moet met raak sien hier is is hoe die skrifte dit vir ons so duidelik probeer stel dat mense dit nie mis nie, maar dat daar 'n uh, dat daar outomatiese verandering in jou denke moet plaasvind wanneer jy wedergebore word en die spesifieke ding wat in jou moet verander is jou manier hoe jy dink oor jou finansies en jou besittings spesifiek. En ek dink daai besitting soos wat Marita eintlik vir ons so mooi gesê het, gaan oor baie meer as net finansies, né? Nee? Maar ook oor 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 jy as 'n bepaalde stukkie grond, né? Nee? Die skryf noem dit jou lappidot. Jou klein stukkie grond dis jou adamiese natuur wat jy moet kan verloon en moet of uh, moet kan verkoop eintlik altans en kan neerlê. Ehm. Um, so ja, ek dink ek dink dis 'n sleutelwoord voordat ons verder gaan om te verstaan dat dat jy ook hierdie grond is wat jouself ten volle moet kan gee vir die uitbreining van die evangelie. En kliefsters, dis net nie iets wat ons doen nie. Dis net nie iets wat ons doen nie. Nee, eers te praat van die finansiële aspek van dit nê. Ehm um, die die praktiese my lewe is nie 'n offer vir sy agenda nie. Ja, ehm eers eers intes 20 sê want jy is duur gekoop. Verreerdelik goral dan in jou liggaam en in jou gees wat aan God behoort. 1 Korintiërs 7:23 sê ook, ok, julle is dier gekoop. Moenie slawe van mense word nie. So ons is ook gekoop. Ons as 'n stukkie grond is gekoop. Hmm. Nou, nou jy like ek, ek ek wil help daai noot wil ek net hê ons moet ehm um, moet dan verstaan wat die implikasies is wanneer ons nie hierdie weg stap en toelaat dat dat God ons in ons besittings vernuwe nie. Ek vind baie keer in ons verhouding met God het ons aspekte wat ons bereid is om te gee, spesifiek hoeveel tyd, spesifiek hoeveel uit geld, maar ons kom nooit by 'n plek waar ons sê alles wat ek het is u se nie. Ons kom nooit by 'n plek waar ons bereid is om al ons tyd vir hom te gee of al ons geld of al ons krag aan hom te aan hom te spandeer nie. Want ons wil 'n bepaalde vangnet hê veral as dit 'n skeefloop of dalk het ek verkeerd gehoor dat ons ten minste sag sal val en 'n ehm 'n agterdeur kan hê waar ons vry kan kom. En geliefdes, dis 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 vir my so 'n opmerklike ding dat dat God dit in hierdie tyd met ons almal nou mee te doen het. Ons ons gaan nou hier deur Handelinge 4 en 5 omdat hierdie iets is wat God nou met ons wil kom bespreek en in ons wil kom aanspreek. Hoe dink ons oor besittings? En hoe dink ons oor onsself as 'n besitting wat nie ons sin is nie, maar God se sin is. Want dis 'n totale nuwe tipe menswees wat aan my en jou verkondig word hier en wat die skrifte ons probeer sê dat wanneer 'n ware gees vervulde persoon se lewe lyk like anders. En die wêreld sal na dit kyk en sal dit nie verstaan nie en sal dit teen een oordeel, maar maar hierdie wat hier plaasvind, is 'n geheimnis vir ons hier aan geliefdes. Ons gaan nou volgende week gaan ons meer in diepte kyk na Ananiaas en Safira, maar ek wil dit net vanaand noem. Die Handelinge 4 eindig met die spesifieke verhaal van Josef. Josef het die stuk grond verkoop en uit die volle aandeel van die uh, verkoopsprys gevat na die na die apostels toe en by die apostels se voete gaan plaas. En dan is daar 'n opvolgverhaal net na dit van Ananias en Safira, 'n man en vrou wat 'n stukkie grond gaan verkoop het en hulle hou 'n gedeelte van die kooppryse agter vir hulself. Ek noem dit 'n vangnet, né? Nee? Hulle het 'n vangnet vir hulself gehou en 'n baie groot gedeelte van die kooppryse het hulle gevat en dit vir Petrus van gee. En Petrus kom na Ananias toe en vra vir hom, Ananias, uh het jy die wat wat is het jy vir my die volle kooprys gegee hoekom is daar 'n gedeelte wat jy vir my nie gegee het nie en ehm um, Petrus sê vir hom waarom het die satan jou hart vervul om vir die heilige gees te lieg en van die prys van die grond agter te hou hoekom het jy ewang net vir jouself gehou en dan op grond van daai woorde geliefdes het Ananias agteroorgeval, het neergeval en hy het net daar gesterwe. En dit het 'n groot vrees laat kom oor almal wat wat dit gehoor het. En dan kom Safira 2 ure nader dit of 3 ure nader dit aan. Sy weet nie almal is nou net dood nie. En Safira Paulus vir Agter Petrus vra vir haar dieselfde vraag. Het jy 'n gedeelte van die geld teruggehou? En sy sê ja. En sy sterf net daar, net daar. Sy val neer sy sterf en dit hulle albei word weggedra en hulle albei word gaan begrawe deur deur jong manne sê die skrif dan en, en dit word in kontras geplaas met die gehoorsaamheid van hierdie groepering wat wat gesê het dat alles wat ons het is hisin teenoor hulle wat sê ons is bereid om 'n gedeelte te gee ons is bereid om 'n gedeelte van ons tyd of van ons geld of van onsself as 'n stukkie grond te gee maar dan gaan jy vir jou alles gee nee ek het 'n bietjie my eie agenda en my eie vrees wat my terhou. En geliefdes, dis daai hartsgesindheid wat jou geestelike dood veroorsaak. Nou ek dink dis baie opmerklik net om te noem oor hoeveel Jesus praat oor besittings. En ek gaan nou Sondag wat kom wil ek eintlik 'n lering nou hieroor gee en uitbrei op hierdie gedagte van besittings en ek gaan dan spesifiek wil ek eintlik bietjie praat oor oor nette, nê, nee, nette. Uh so jy moet bietjie inskakel Sondag en as jy dit nou Sondag luister moet jy net nou maak asof jy dit nou vir die eerste keer gehoor het. Dis so 'n uh, ongelooflike opwindende woord vir my, nê. Nee. Wanneer Jesus sy evangelie begin, dan kom hy by die vissermanne uit en hy het 'n spesifieke verwagting wanneer hy hulle inroep. Hy sê vir sy disippels: "Wanneer jy my volg, moet julle julle nette kan agterlos en my volg. Watter idee skep dat jy nie Jesus kan volg geliefdes as jy 'n net saam met jou sleep nie. 'n Net is wat? 'n Net is 'n meganisme om vis te vang. Visse in die skrif het 'n positiewe en 'n negatiewe konnektasie, maar interessant genoeg die meerderheid van die kere het dit 'n negatiewe konnektasie deur die skrif. Visse is 'n is 'n simbool vir ons van jou voorsiening, nê? En Mattheus lees ons mooi van hoe daar geldstukkies in die visse se monde is. So geld in die skrif is 'n simbool van visse. So wanneer jy 'n visser mannes, as jy iemand wat geld maak, dis jou dis jou werk, jy maak geld uit jou net uit. Jou net is jou bron van voorsiening. So hierdie manne is besig om vis te vang en Jesus het 'n spesifieke verwagting wanneer hy met hulle met hulle praat. Hy sê jy moet iets hier radikaal in jou verstand verander oor jou net. Jy moet jou net hier neersit en my volg. En interessant genoeg is Petrus dan die eerste een wat sy net los en Jesus met alles volg. Nou liefdes in met met eh uh, Markus 10 is daar 'n verhaal wat nou vreeslik mooi praat hieroor. Eh uh, in Markus 10 is dit 'n verhaal wat wat Jesus ehm um, vir ons een van die bekendste verhale waar Jesus praat van hoe je, hoe ryk man nie die koninkryk van God kan beerwe nie. Daar's 'n jong seun wat 'n ryk man is wat na Jesus toe hardloop en hy vra vir Jesus hierdie vraag. Meester, hoe kan ek die koninkryk van God beerwe? Want ek doen alles wat reg is, maar ek kom nie in hierdie koninkryk in nie. En Jesus sê dan vir hom die 10 gebooie op, né? Nee, hy sê vir hom, julle ken die 10 gebooie, né? Nee. Dan sê die jong man, "Meester, ek verstaan, ek het al daai dinge, ek doen al daai dinge daagliks, nee. Ek hou hulle godsdiensdag." Dan sê Jesus, "Dan is daar nog net een ding wat jou verhoed om die koninkryk te betree." Jesus sê jy moet alles wat jy het gaan verkoop. Jy moet alles gaan verkoop en dit aan die armes gee. Want dan het jy 'n skat in die hemele. Dan sê Jesus, "want dit is onmoontlik vir iemand wat ryk is of wat baie besittings het om die koninkryk van God te beerwe. En dan sê die skrif hierdie vreeslike interessante ding van hierdie man, hierdie jong seun wat nou baie ryk is. Hy sê hierdie jong seun het omgedraai en hy treurig weggeloop en hy het bedroef weggegaan want hy het baie besittings gehad. En wanneer Petrus na hierdie gesprek luister, dan maak hy so 'n opmerking. Dan sê hy: "Kyk meester, Toe U ons geroep het, het ons alles neergelê en U gevolg. Ek was, ek wat Petrus is, was bereid om my net neer te lê en U te volg. Want jy kan hom nie volg, liefdes, as jy net jou besig hou nie. En liefdes, hierdie is so 'n 'n sleutelwoord vir my rondom hierdie ding waar ons onsself tans bevind met met handelinge, aandinge 4 en 5. Wanneer jy gees vervul raak en wanneer die gees van God in jou woon, is daar 'n uitwerking. Jy jy jou net verander. Jou net verander. Jou manier hoe jy vis bymekaar gemaak het, moet verander. Dit is wat plaasvind met hierdie groepering mense wat in eenheid begin stap en 'n nuwe verstaan het van voorsiening. En wat Ananias en Safira nie kon doen nie. Hulle het 'n gedeelte van hulle net afgebreek, maar hulle het 'n klein netjie gehou. En daai netjie wat hulle gehou het, wat mens nou kan noem die gedeelte van die grond wat hulle nuut gegee het nie, is die net wat hulle vangnet geword het en hulle dood veroorsaak het. Dis hulle dood. Dis so ongelooflike beeld dat die disippels sit hulle net net hulle neer, dit is die een vereiste wat Jesus het. Jy moet jou net neersit. Hulle sit hulle net hulle neer. En hulle stap vir 3 jaar 'n pad van gehoorsaamheid saam Jesus en Jesus sterf en hulle is ontstel. En wat doen hulle? Hulle tel, hulle nete op in Johannes 21 en hulle gaan vang weer vis. En daai visvang in Johannes 21 het ook 'n mooi simboliek, maar daar is 'n baie slegte simboliek wat hier aan die agterkant is. Want Jesus daag opgelief is. En hoor nou hierdie ding. Jesus daag op en hy staan aan die kant van die Ag oh man, dit lyk so mooi. Jesus daag op terwyl hulle besig is om vis te vang. Maar hulle kan hom nie herken nie, want hulle is besig met hulle nette. En Jesus staan daar en hy het 'n verwagting om 'n bepaalde intimiteit met sy disippels te hê en hy bring visse saam met hom. Hy bring voorsiening saam met hom. Maar die disippels is so besig met hulle nette dat dit hulle oë verblind. Dit verblind hulle oë. En geliefdes, dit is hierdie ehm um, waar oor ons nou nog ons sal nog baie praat oor hierdie gedagte. Hier is so geheimenis vir ons hier agter. Maar dit is hierdie wat wat aangespreek word in Handelinge 4. Hoe dit lyk, is ek onseker oor Ek dink nie hierdie gedeelte dui daarop dat mens nou alles wat jy nou besit moet gaan verkoop en dit bring na die apostel se voete toe en nou agteroor sit en almal en dit nou uitdeel vir almal en nie meer gaan werk nie. Ek dink nie dis ek dink dis 'n vleeslike manier om die gedeelte te lees. Ek dink nie dis waarop dit verwys nie. Die skrif maak dit vir ons duidelik deur die skrif dat jy dit moet doen wat jou hand vind om te doen. Die een spesifieke ding wat die skrif vir ons of wat Lukas vir ons uitlig en en dit wil ek mee eindig. Daar's 'n hartsgesindheid wat in jou begin opkom wanneer wanneer die gees van God in jou woon. En dit is die woorde wat in Handelinge 4:32 plaasvind. Almal van hulle was een van hart en siel en hulle almal het geweet dat niks wat hulle besit hulle eie sin was nie. Dis vir my die sleutel. Wanneer die gees van God in my woon geliefdes, moet ek verstaan ek is 'n rentmeester van alles wat ek in my lewe het. Ek besit nie my vrou nie, ek besit nie my kinders nie, ek besit nie my tyd nie, ek besit nie my krag nie, ek besit nie my geld nie. Ek is 'n verteenwoordiger van God en ek moet op 'n plek wees waar ek alles wat ek het moet kan neer lê op die tafel. Alles wat hy aan my gegee het, moet ek vir hom kan teruggee. Wanneer die psalmdigter skryf oor dit, dan sê hy God gives, but he also takes away. En dit is vir my die sleutel, is dat dat hierdie evangelie 'n plek is, geliefdes, wat jou 'n nuwe manier van dink gee oor alles wat in jou hand is, waar jy besef dat dit nie joune is nie en dit nie 'n hartheid van hart het wanneer God vir jou vra om dit te gee nie